Landbounuus word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Dries Reyneke is 'n direkteur oor Westbury Supplement Feeds en Albert Loubser is van Nampo Alpha. Eintlik heel wat meer, maar kom ons sê maar net die Nampo Alpha gedeelte. Goeiemôre meneer, baie welkom. Môre. Môre baie. Albert, hierdie kompetisie, die Laveld Agrochem Farm Skills kompetisie. Wat is dit? Wat beteken dit? Ja, dit is 'n ongelooflike projek, want weet die kinders sit in 'n klaskamer, hulle leer 'n kurrikulum, berei hulle self voor vir 'n loopbaan in landbou. En dis net leer. En wat Farm Skills doen, is hulle vat daai kurrikulum, maak 'n lekker kompetisie daarvan, kinders kry praktiese ondervinding, sit die teorie in praktyk en stap as beter landbouers daaruit. So hoekom sien jy dit as so belangrik? Hoekom is dit so belangrik? Daar as jy dink, die gemiddelde ouderdom van ons boere in Suid-Afrika is 55 tot 63. En daar is nie werklik jong boere onder 35 wat die mark betree nie. So vir daai rede is ons betrokke. En die algemene mens dink dat plaas gaan oor kakieklere en velskoene. Maar dis baie groter. Landbou is baie groter as dit. Ons het verskeie, ons het voeding, ons het agronomika, ons het chemie. So Laveld Agrochem en Westbury glo in dit. So dit is hoekom ons. Maar ek reken die kompetisie is nou al 'n tydjie aan die gang en daarso lyk dit vir my daar het 'n paar skole in 'n paar provinsies nou al deurgedring. Die finale is die 16 en 18 Oktober as ek dit nie mis het nie. En dit vind alles plaas by Nampo Bothaville. So wie is van daai skole wat nou al deurgedring het? Ja, dis Nampo Alpha. Nampo by Bothaville, dis dieselfde terrein as wat Nampo is, maar dis Nampo Alpha wat eintlik die V Nampo is. Ja. David, dis die eerste keer wat ons 'n nasionale kampioenskap het. Daar is van die provinsies wat in die verlede jaar of twee terug al kampioenskappe gehad het. Hierdie jaar is daar van die provinsies soos die Vrystaat wat hulle toevallig hulle kompetisie so 2 weke gehad voor die geleentheid. Dan kwalifiseer daar en kies hulle provinsiale span en dan van die ander provinsies soos Limpopo byvoorbeeld neem Merensky as die Limpopo span deur. Maar ons het 7 provinsies wat gekwalifiseer het. So dis die eerste nasionale kampioenskap wat die 7 provinsies nou teen mekaar gaan wees. En by Nampo Alpha is dit nogal vir ons belangrik, die nasionale kampioenskap. Ons het die Old Mutual Interras kampioenskap en Lamb Champs en nou die Farm Skills ook, wat almal nasionale kampioenskap is. En die ouens wat betrokke is, Laveld Agrochem en Westbury Supplement Feeds, hulle is daarbey betrokke. Hoe is hulle daarbey betrokke? Kyk, daai kinders moet behuis word. So ons is betrokke by die behuisingsstelsel, kos gee. Hulle moet uit die hart van die saak eet en dan natuurlik die trofees en dan beoordeling en daai tipe van goed. Dit klink my baie opwindend. Net baie vinnig. Gaan dit 'n jaarlikse instelling word? Absoluut. Nou, ek dink is 'n baie goeie idee om die kinders so vroeg te betrek en op 'n kompetisiebasis, 'n baie oulike idee. Ja. Baie dankie meneer dat julle vanoggend hier by ons 'n draai gemaak het.